Santana vakansieoord, geleë om albei se bekende goue myl, is baie bekend sedert die 70s en is steeds een van die beste strandoorde aan die Natalse suidkus. Die goeie tye word vergestel in die feit dat hulle die destydse rapport trokkies gesin en Babsie en familie hier vakansie gehou het. Santana vakansieoord bied aan alle gesinne 'n vakansiehuis weg van die huis. Met die hoogste AA gradering moontlik van superieur, is die eenheid ruim en luxe soos jy nie van 'n vakansieplek sal verwag nie. Santana is die afgelope 40 jaar reeds sinoniem met gesinsvakansies in die KwaZulu-Natalse suidkus. Behalwe ons besondere uitsig oor die see, bied ons ook 'n direkte toegang tot Margaret se hoofstrand. Ons fasiliteite is ook dit wat jy van 'n topoord sal verwag. Hier kry jy kwaliteit diens, versorgde eenhede en die enigste verhitte swembad tussen Scottsdale en Port Edward. Hier is ook 'n heerlike padbaan, 'n topklas restaurant, pragtige uitsig oor die see en 'n skoonheidssalon van uitstaande gehalte. Santana vakansieoord, kom ontspan by 'n veilige oord met een stop fasiliteite.